Wat beteken standvastigheid vir jou? Vir my beteken dit die volgende: stay tuned. Die derde een is die belangrikste van almal. Dit beteken vir my om op te staan in die oggend, al het ek gister en eergister geval. Om vas te hou aan hoop, selfs al is die tye hoe donker. Om te bly glo, selfs al glo almal nie saam met my nie. In hierdie community is ons ongeveer nou oor die 54.000 lede. Ons is mense wat glo ons gaan 'n sukses maak. Daar's hoeveel mense wat groot sukses gemaak het. Daar's mense wat klein sukses gemaak het, wat nog die trappies klim. Die punt van die saak is, ons maak 'n sukses hiervan. Ons verdien dollars aanlyn. Ons werk van die huis af waar dit vir ons gemaklik is. Is dit nie net 'n amazing geleentheid nie? Jy kan dit begin as 'n side hustle. Jy kan dit begin as 'n vaste inkomste. Alles gaan afhang, wat jy insit, gaan jy uitkry. Nou as jy graag wil weet hoe om 'n inkomste te genereer van die huis af, comment vir my onder standvastigheid en ek deel graag die blueprint plan met jou gratis.